Goed, kom ons maak ons Bybels oop by Genesis 27. Dit is 'n baie lang hoofstuk. Ek wil net voordat ons met Genesis 27 lees, net vir u wys na Hebreërs 11. Die wat saam met ons kuier vanaand vir die eerste keer, ons is besig met ons geloofshelde reeks en ons kyk na al die geloofshelde waarvan Hebreërs 11 vir ons van praat. En ons het nou al in hierdie hele reeks het ons nou al gekyk en begin deur te sê, maar wat is geloof, nee? En ons het gesien dat geloof sien, vers 2 en vers 3, en toe kyk ons na Abel, Noag, Henog, verlede keer na Abraham, en nou vanavond kyk ons na Genesis 27, waar ons oor Isaac ietsie kry. Nou, vers 20 tot 22 sê van Hebreërs 11, omdat Isaac geglo het hy Jakob en Esau geseën met die oog op die toekoms. Omdat Jakob geglo het hy op sy sterfbed albei die seuns van Josef geseën en tot God gebid terwyl hy op die knop van sy kierie leun. Omdat Josef geglo het hy kort voor sy dood melding gemaak van die uittog van die Israeliete en opdrag gegee in verband met sy liggaam. Nou wat hierdie drie verse in gemeen het, of hierdie drie mense in gemeen het, is al drie van hulle dink hulle gaan doodgaan en dan moet hulle hierdie seun moet hulle dan oordra aan die volgende geslag. En elke keer het dit gebeur dat hierdie mense iemand geseën het wat nie die oudste was nie. Die oudste was die gewoonte, jy seën hom, maar al drie het nie die oudste geseën nie. Selfs Abraham het nie vir Ismael geseën nie, maar vir Isaac. So ons kyk vanaand na Isaac en wat ons doen in hierdie reeks is, ons gaan vat hierdie as aanknopingspunt en dan gaan kyk ons na die Ou Testament geskiedenis en ons kyk, wat sê die Here vir ons daaroor? Nou, kom ons lees vanaand Genesis 27 saam. Dit is 'n lang hoofstuk, ons gaan nie alles lees nie. Ek gaan net so plek ietsie lees en ek hoop dat u die draad van hierdie lang verhaal sal vang. Maar dit is waar Isaac vir Jakob seën en Jakob en het in Jakob vir Esau verraai en dan om aantrek soos Esau en dan by sy pa Isaac dan uit die seën kry. Kom ons lees vers 1 net 'n paar verse en dan gaan ek vir ons aangaan. Toe Isaac baie oud en al blind was, het hy sy oudste seun Esau geroep en vir hom gesê: "My seun." En Esau het geantwoord: "Hier is ek." Isaac het vir hom gesê: "Kyk, ek is al oud en ek weet nie wanneer ek gaan sterf nie. Vat nou jou skietgoed, jou pyl en boog en gaan veld toe en skiet vir my 'n stukkie wild. Kom, maak dit dan vir my lekker gaar soos ek daarvan hou en bring dit vir my dat ek dit kan eet en jou kan seën voor ek sterf." Rebekka hoor toe daarvan en sy sê vir Jakob: "Jakob, ons moet 'n plan maak. Dit kan nie gebeur nie. Maak so en so en so." En sy het toe vir Jakob ingestuur wat lyk, ryk en voel soos Esau. En sy het twee bokkies van haar gaar gemaak en vir Jakob ingestuur voor Esau. En dan tel ons op hierso in vers 14. Hy het die bokkies gaan vang en vir sy ma gebring en sy het hulle lekker voorberei soos sy pa daarvan hou. Toe vat Rebekka haar oudste seun Esau se beste klere wat sy by haar in die huis gehad het en trek het vir haar jongste seun Jakob aan. Sy het die bokvelletjies om sy hande en om sy kaal nek vasgemaak en die lekkerny en die kos wat sy voorberei het vir Jakob gegee. Hy het na sy pa ingegaan en gesê: "Pa," toe sê hy: "Ja, watter seun is jy?" En dan doen Isaac klomp toetse om seker te maak dat dat dit nie iemand anders is nie, maar dat dit werklik Esau is. En dan eventueel dan kom hy agter, maar dit is hy dink dis Esau. En dan hierso in vers 27 gaan ons nou aanlees tot en toe die einde. Hy het nader gekom en hom gesoen en toe hy die reuk kry van die klere wat Jakob aan het, het Isaac hom geseën en gesê: "Kyk, die reuk van my seun is soos die veld se reuk." Want hy dink nou is Esau, nie? "Die veld wat deur die Here geseën is, God gee aan jou dou uit die hemel, die rykdom van die aarde, koring en wyn in oorvloed. Volke sal jou dien, nasies sal vir jou buig, oor jou familie sal jy heers, jou broers sal vir jou buig. Wie 'n vervloeking oor jou uitspreek, sal self vervloek wees, wie jou seun sal geseën wees." Toe Isaac vir Jakob klaar geseën het en hy nog skaar by sy pa Isaac uit was, kom sy broer Esau terug van die jag af. Ook hy het 'n lekker ete voorberei en het vir sy pa gevat. Esau het vir sy pa gesê: "Sit reg op, pa, en eet van pa se seun se wildvleis sodat pa my dan kan seën." Toe vra sy pa Isaac: "Wie is jy?" En hy antwoord: "Pa se seun Esau, pa se oudste." Isaac was toe baie ontsteld en hy vra: "Maar wie het dan die wild geskiet en vir my gebring? Ek het daarvan geëet net voor jy gekom het. Ek het hom geseën en hy sal geseën bly." Toe Esau hoor wat sy pa sê, het hy hard en bitter begin skree en by sy pa gepleit: "Pa, seën my tog ook." Maar Isaac het vir hom gesê: "Jou broer het my kom bedrieg en toe het hy jou seun gevat." Esau het geantwoord: "Hy word reg Jakob genoem. Hy het my nou al twee keer bedrieg. Hy het my reg as eerstgeborene gevat
en nou het hy my seun gevat. Toe vra Esau, het pa nie nog 'n seun vir my ook nie? En dan sê Esau vir hom, ek het hom alreeds aangestel om oor jou te heers, en ek het sy hele familie vir hom as onderdane gegee. Ek het hom van koring en wyn voorsien, daar is niks wat ek vir jou kan doen nie, my seun. Esau het toe vir sy pa gesê, pa, het pa dan net een seun, seun my toch ook, pa. Toe Esau daarna begin huil, en sy pa, Isak, sê vir hom, jou woonplek sal ver van die aarde sy rykdom afwees, en ook ver van die dou uit die hemel af. Jy sal van oorlog leef, en jy sal jou broer dien, maar as jy jou kans afwag, sal jy sy juk van jou nek afgooi. En van daar af lees ons dat Esau het hom gehaat, en toe moes hy vlug, en hulle het agtergekom dat Esau gaan vir Jakob doodmaak, as sy pa dood is, en toe sê, hier by 28 vers 1, lees ons weer verder, toe roep Isak vir Jakob, en om van hom afskeid te neem, en sê vir hom, jy mag nie met Kanaanitiese meisies trou nie, ga na Padan Aram toe, na die huis van jou ma se pa Betiel toe, en trou daar met die dogter van jou oom Laban, God die Almagtige sal jou seën, hy sal jou vrugbaar maak, en jou 'n groot nageslag gee, jy sal 'n baie groot volk word, hy sal jou die seën laat toekom, wat hy aan Abraham gegee het, jy en jou nageslag sal die land waarin jy woon, as besitting ontvang, die land wat God aan Abraham gegee het, en dan het hy nou gevlug van daar af, en hy is weg na Padan Aram toe. Goed, net so, vinnige vraagje, net om die gedagtes in die gang te sit, wat is daar in jou familie, of in jou gesin, wat van geslag tot geslag toe, oorgedra word? Dalk is dit 'n familieplaas. Dalk is dit 'n gewoonte of 'n sekere resep. Nee. Wat is daar in jou gesin wat van jou familie wat van geslag tot geslag oorgedra word? Want ons lees iets van hierdie seën wat oorgedra word van geslag na geslag. Wat is daar dalk in jou gesin of familie? Dink net so 'n bietjie daaroor. En jy sien, net om vir 'n bietjie konteks te gee. Hier in Genesis 3 van Genesis 3 tot 11, na die sondeval gebeur het, sien ons dat die hele wêreld in daai tyd, alles is besig om uit mekaar uit te val. Nee, die mense is sondig en hulle is teen God en dit is glad nie 'n lekker ding nie. En dan op 'n tyd, dan kom God en na Abraham toe en hy sê vir hom, Abraham, ek gaan jou God wees. En ons het laatste keer, het ons na Abraham baie mooi gekyk oor veilige plekke en hoe God hom geroep het en weet, die hele storie van hoe hy vir Isak moes offer het. Maar dan roep hy vir Abraham, en hy sê, in jou sal al die geslagte geseën wees. En hierdie seën is dan bedoel om oorgedra te word van een geslag na die ander. En ons gaan vanavond 'n bietjie kyk na hierdie seën. So Abraham het hierdie seën toe nou aan sy seun Isak oorgedra. En nou dink Isak, soos ons gelees het, sy tyd is nou naby. Hy gaan nou amper doodgaan en hy moet nou hierdie seën oordra aan Esau. En eintlik, as jy mooi daaraan dink, is hierdie het hierdie verhaal morsig geraak. Dinge het begin lelik raak hier. So kom ek gee vir jou konteks oor hoekom het lelik geraak het. Ons het nie alles gelees nie. Maar ons sien hierso dat mense besluit om in te gryp om God se wil te laat gebeur in die eerste plek. In die tweede plek sien ons iets van voortrekkery. Isak is verskriklik lief vir Esau, nee, hy is hierdie jagter, hy is hierdie man's man, kan ons maar sê. En Jakob is baie geliefd gewees deur Rebekka. Maar hy was een meer sagter ou. Ons kan sê in Engels, hy was 'n homeboy gewees. Nou, wat gebeur het hier, wat het eintlik morsig gemaak is, dat Isak wil vir Esau seën, en die gebruik daai tyd was, dat jy, dat hierdie seën, hierdie oordra van die seën, was 'n familiegebeurtenis gewees. Ons sien dit as Jakob sy seën seën, dan was daar 'n familiegebeurtenis gewees. Familie was by mekaar gewees, wanneer dit gebeur het, maar dan sien ons Isak, dit raak morsig, want hy vat vir Esau een kant alleen, nee, en hy wil hom alleen seën, in die privaatheid van sy kamer. En dit terwyl Isak geweet het, dat daar 'n profeet gepraat het, toe hierdie tweeling, Jakob en Esau, swanger was, in Rebekka se baarmoeder, wat gesê het, die profesie het gesê, die oudste sal die jongste dien. Hy het dit geweet, en toch het hy besluit om in die kultuur van daai tyd in te gaan, wat gesê het, seën, die oudste, het hy besluit om teen God se wil in te gaan, en eerder vir Esau te seën. Esau, aan die ander kant, weet julle, het sy eersgeboorte reg verkoop aan Jakob, en daarmee saam, weet hy was, so Jakob was nou die eersgeborene, en hy moes die seën gekry, en Esau het geweet, en ten spyte daarvan het hy gesê, is reg pa, ek gaan skiet, dat jy my kan seën. Rebekka sien ons, gryp in,
neem ding in eie hande, slinkse planne wat sy uitdink, en Jakob natuurlik werk saam aan hierdie ding. Hy verlei sy pa, maak of hy Esau is, en dan laster hy ook. Op 'n tyd sê hy hierso, as sy pa vir hom sê, maar Jakob, hoe het jy, of Esau, hoe het jy so vinnig die bokkie gekry? Dan sê Jakob, God het dit voorsien. Dan laster hy. So, gemeente, is 'n mossige gedeelte hierdie. Dis 'n familie wat vol skeure en gate is, dis 'n familie wat stikkend is, as gevolg van voortrekkery, en ek weet nie waar kan ons dit terugvat om te sê, waar het hierdie ding begin nie, maar dit het lelik geraak. En ons weet dat Isaac het toe vir Jakob geseën, en daar was geen meer seën vir Esau oor nie, en dit het bitter geraak, en hy het hom gehaat, omtrent die res van sy lewe, totdat hulle versoening gehad het, en Jakob moes vlug. Toe ek hierdie week hierdie gedeelte lees, binne my westerse verstaan van hoe ons praat met mekaar en oor mense, was my eerste gedagte gewees, Isaac, jy is geflous. Sê net vir Jakob, jou stouter, jy het my geflous. En ek trek die seën terug en ek gee dit vir Esau. Dit was my eerste gedagte gewees en toe ek besef, maar dit was blykbaar nie so maklik gewees soos vaar net terug en gee dit vir Esau nie. Iets moes gebeur het hierso. Wat is so besonders aan hierdie seun? Hoekom is dit so belangrik dat hy geflous was, maar die woorde was gepraat, nie? Die woorde in die wind. Hy kon dit nie terugtrek nie. Wat is hierdie ding? Want as hy dit kon omdraai, en vir Esau gee, dan was die gesin hopelik of dalk beter af gewees, ons weet nie. Jy sien, ons moet vir onsself afvra, wat is die diepgang van hierdie seun wat oorgedra is, van geslag na geslag, om het te kan verstaan. Jy sien, hierdie seun was nie maar net 'n seun, soos wat ek en jy vandag, is 'n warm gevoel wat ons, 'n gebed waar ons sê, ek wens jou voorspoed toe nie. Het is baie meer en baie dieper as dit. Wat het beteken is, dat hierdie seun was, een seun wat van een stamvader na die oudste seun toe oorgedra is, dan nou in die kultuurse tyd, met gelaaide woorde, wat basies gesê het, as ek het kan opsom, jy erf alles van my. Nee, jy beerf die familie, gaan aan in jou naam, jy is die voorsitter van die familie, jy is die voorsitter van die tradities van die familie. Die seun van Abraham was ook oorgedra aan hom en hy moes dit weer oordra en leer aan sy geslagte. Identiteit was gespreek geweest wanneer jy geseën geword het. Dit het vir jou as individu betekenis gehad, want jy weet wie jy is, jy weet in watter rigting jy gaan. En dit het elke keer gebeur omtrent dat wanneer daar 'n seun uitgespreek was, dan het gebeur met daai mense. Kyk maar na die kinders van Jakob, die 12 stamme. Daai seun wat hy oor hulle uitgespreek het, elkeen het waar geword. Selfde het waar geword hierso ook. So dit stuur jou in 'n bepaalde rigting. Dit sê wie jy is en wat jy gaan word. Nee, teologies het dit beteken dat hierdie beloftes van God ook oorgedra word. So dit was 'n tipe wens, 'n tipe testament. En die fokus was op die oudste. Hy kry alles. Die oudste was die een wat opgehef was altyd in daai kultuur. So dit kon nie sommer net teruggetrek word nie. Want as dit gesê was, jy sê dit een keer, en as dit gesê was, dan was dit gesê, want dit was bepalend. Dit het iemand sy identiteit bepaal, dit het sy rigting gegee in die lewe, en die woorde was uit. Vooral as dit iemand is na wie jy opkyk, en hy dan sy seun van sy sterfbed af vir jou gee, daar's iets van 'n autoriteit daarin, as dit gespreek word. Verstaan julle die belangrikheid van en die diepgang van hierdie seun? Ons probeer hierdie teks oopbreek vir u vanaand. So as dit gesê is, is dit gesê. En ek en jy, ons weet dit dalk, maar ons het dit 'n bietjie al vergeet, dink ek, partykeer. Want as iets gesê is, is dit gesê. En hier is die ding, vra maar 'n bietjie vir sielkundiges en psigiaters, die invloed wat ons woorde op mense het, en veral wat woorde van ouers of vaders dan op seuns het en ma's op kinders het. Ons kan ook sê, baie keer is ons die produk van dit wat mense vir ons en van ons sê. Woorde kan opbou of woorde kan breek. Dit is wat ons glo tog vandag nie. Jou identiteit word baie keer bepaal deur wat mense vir jou sê. So jy sal baie keer kry dat mense 'n swak selfbeeld het omdat hulle as klein kind baie keer afgebreek is en nie opgebou is nie. Want daar's 'n stukkie swak selfbeeld in dit.
So woorde wat gesê is, is gesê, jy kan nie terugvat nie. So as jy die hele tyd afgebreek word, gaan jy issues hê met selfbeeld. As jy dit opgebou word, gaan dit 'n goeie uitwerking op jou hê. So wat ons sê, het versekere invloed op 'n mens. So die seën was belangrik en nodig, en as dit oorgedra was, was dit oorgedra, woorde in die wind. Want dit was bepalend, dit was vormend, en ek vermoed ons snap nog nie regtig die diepgang hiervan, en as dit gespreek is, soos wat dit in daai kultuur was, dat dit nie teruggetrek kon word. So ons nog kyk na wat hierdie seën is, maar kom ons kyk bietjie na hoe ons probeer om hierdie seën te verkry ook in hierdie lewe. Hierdie teks sê dit vir ons baie mooi, want jy kan jouself nie seën nie. 'N seën word oorgedra van een persoon na 'n ander persoon. En ons almal probeer seën te kry. Ons het seën nodig. Ons het aanvaarding nodig. Dis bepalend vir my en vir jou lewe. Soveel so het hierdie mense seën nodig dat Jakob homself vermom het as Esau om hy seën te verkry. Esau het hy seën nodig gehad, hy wou dit hê, hy wou dit kry, ten spyte van die feit dat hy geweet het, Jakob moet dit eintlik kry, want hy het sy eersgeboorte reg vir hom verkoop. Hy het hierdie dinge geweet. Beide seuns wou aanvaar word deur die pa. Esau was sy hele lewe lank op 'n informele manier geseën deur die feit dat sy pa sê, jy's die oudste. Jy gaan die dinge voorvat vir ons. Ek eer jou, jy's kosbaar, jy's spesiaal. Nee, dis wat gesê is vir die oudste in daai tyd. Daar's niemand soos jy nie, Esau. Jy's uniek. Dis die konteks rondom die oudste van daai tyd. So ons almal, as ons kan assosieer met hierdie twee broers, soek 'n eersgeboorte seun. Ons soek dat mense vir ons identiteit gee. Ons soek dat mense vir ons bepaal en sê wie ons is en wat ons gaan wees, want ons het nou gesê, woorde het 'n invloed op ons, nie waar nie? Maar jy sien, dis die ding wat ek en jy baie keer doen om dit te verkry in die teks, maar ek sê dit so mooi. Is ons soek seën by mense, maar dan gee ons voor om mense te wees wat ons nie kry nie, sodat ons daai seën kan verkry. Net soos wat Jakob byvoorbeeld voorgegee het om 'n seun te kry en aanvaar te word, en eintlik hierdie woorde te wil hoor wat hy eintlik nog altyd van sy pa wil hoor, maar dit nie by hom gehoor het nie, want sy pa het vir Esau lief gehad. Jy sien, ons trek anders aan om geseën te word en geliefd te word deur mense. Hoe lyk dit? Hoekom sê ek dit? Hoe lyk dit prakties? En jy gaan nou sien waar ons uitkom met hierdie gedeelte, met dit wat ons nou sê ook. Byvoorbeeld, as jy, ag, is 'n dalk 'n dom voorbeeld, maar kom ons noem drie voorbeelde. As jy byvoorbeeld weet, ja, ek hou van daai ou of meisie, né? Nee, so 'n eenvoudige voorbeeld. Dan trek jy baie keer aan en jy ruik lekker en jy trek anders aan om te beïndruk. Jy gee voor iets wat jy dalk nie is nie, nie in alle gevalle nie. Dit gebeur baie keer. Ek gaan erken, ek het dit ook al gedoen. Meer as een keer. Weet, jy sit al wit voetjie voor om vir die persoon te sê, maar weet, kyk na my, ek wil jou goedkeuring hê. Kyk hoe lekker ry ek, nee, jy gaan skoop spesiaal lekker ry goed en jy trek mooi aan, maar dis nie wie jy eintlik is nie. Of ons doen dit in ons werke, nê? Baie baie mooi voorbeeld in ons werke. Baie mense dalk haat hulle werk, hou niks van wat hulle doen nie. Maar hulle gee voor dat hulle daarvan hou, want hulle soek die wêreldse seën van geld. Ons doen dit, dis in ons kultuur. Of ons sal hier by die kerk sit, nee, ons kom kerk toe, ons mooi vroom, ons doen al die dinge reg. Ons sê die regte dinge, ons gee voor dat ons alright is. Want ons wil nie hê mense moet die regte ding van ons sien nie. Dan gee ons voor want ons wil hulle aanvaarding, ons wil hulle seën hê. Ons wil gehoor word dat ons is oulik en ons is uniek en ons het dit nodig. Kom ons stry nou maar. Weet jy dit nodig? Maar is die probleem? As jy voorgee en aanvaar word of dan goedgekeur word, soos wat Jakob hier gebeur het, nê. Hy het daai seën gekry.
onder die indruk dat hy het geweet, hy het voorgegee dat Esau is, en hy het die seun gekry, maar daai seun het nooit sy lewe verander nie. Gaan lees bietjie aan. Jakob was vir ewig in 'n geveg met homself, altyd gestoei. Hy het 'n bitter, hy sê van die karakters in die Bybel wat hy dink die meeste gevou het in sy lewe. So selfs as hy voorgegee het dat hy iemand is en hy daai seun gekry, het niks gemaak aan hom nie. So die seun het nie Jakob se lewe verander nie, en van daar af was dit 'n gemors. Dinge draai uit soos wat dinge nie moet uitdraai nie. Ek weet nie hoe lyk dit in jou lewe wanneer jy dalk voorgee of iets is wat jy wat jy nie is nie. Maar wat hier gebeur het na aanleiding van hierdie gesin se handelinge is dat haat in die familie ingekom. Esau het met hierdie geweldige haat en bitterheid in hom geleef. Isak en Rebekka het nooit weer vir Jakob gesien nie. Rebekka, en Jakob was Rebekka se geliefde seun, sy het hom nooit in haar hele lewe weer gesien nie. Jakob is daar weg, hy het die seun gekry van die erfenis en van die landgoed en al wat sy pa besit. Ons kan sê hy skaal daar weg, want hy moes gevlug het. Hy het dit nie gekry nie. Ons soek seun. En baie keer soek ons seun op verkeerde plekke. Maar as ek en jy eers kan besef, hoor mooi, waar ons hierdie seun kan kry, en dat dit jou werklik waarde sal gee, dat jy werklik geseën sal wees. Jy sien waar ons dit kan kry, of kom ek stel dit so. Ons het 'n geestelike tekort, en ons het seën nodig. Waar kry ek dit? Want die oplossing hiervan lê iets van wat Isak gesê het vir Esau. En die moeilike ding in hierdie gedeelte was nogal om te kyk, maar hoe kom ons by Christus uit? Maar kyk wat sê Isak, net nadat Esau teruggekom het by sy pa, dan sê Isak vir hom, hy het geweldig geskrik en gesê, wie is het dan wat wild gejag en vir my gebring het? En ek het van alles geëet voordat jy gekom het en hom geseën, ook sal hy geseend bly. Is asof Isak hierso so 180 grade draai maak. Ook sal hy geseend bly. Is asof Isak hier tot 'n inkeer kom, nee, vir 'n oomblik nog verward, wat het gebeur en ek wou eintlik nog vir Esau geseën het en Isak het my Jakob het my bedrieg. En dan is dit asof dit insink en asof hy onthou en vrede maak. God het vir Jakob gekies. Hy is die een wat moet geseën word en in wie die volke geseën sal wees, en dit was Isak se geloofsmoment gewees, kan ons sê. Hebreërs praat daarvan. Deur die geloof het Isak vir Jakob en Esau geseën met die oog op die toekoms, en dis juist wat Abraham se seun is met die oog op die toekoms, na die beloofde land en na die Messias eventueel uit hom gebore sal word. So Isak het in daai oomblik geloof in die dag gelê en dit het by sy gedagtes opgekom. En hy het sy seuns daar volgens geseën. En weer eens, die belofte, as jy gaan kyk na wat God vir Abraham gesê het, hou in, dat nasies geseën sal wees, en dit het gebeur later in Jesus Christus, en die nasate van Abraham, Isak en Jakob. So waar kry jy dit? Waar kry jy nou hierdie seën waarvan ons praat? Want as ons dit nie vir onsself kan gee nie, en as ons as dit by ander mense moet kry, wat sal dan vir ons die hoogste waarde gee in hoe my en jou lewe geseën sal wees, sodat jy vir ander dan weer 'n seën kan wees? En hier is die ding. As jy besef dat Jesus Christus, voordat hy aarde toe gekom het, en hoor die woordspeling hierso, die eersgeborene van God was, sy enigste seun, as jy besef dat Christus sy hemelse klere uitgetrek het, en jou klere aangetrek het aan die kruis se vervloekte en nie as 'n geseënde gang het nie, dan is jy geseënd as jy dit besef.
elke keer as Jesus gebid het op aarde, het hy gesê, Vader, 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 behalwe aan die kruis, toe hy gesterf het, het hy gesê, my God, waarom het u my verlaat? Want God het hom as enigste seun verlaat, en het alle hel op hom laat losbreek. Nie as 'n vader nie, maar as 'n God wat vol toorn is, wat kwaad is. Persoon wat ek en jy doen, waar ek en jy eintlik moes gaan het. Hoe mooi sê Galasiërs 3 vers 13 en 14 dit nie. Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons 'n vloek te word, want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang, sodat die seun van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus, en dat ons die belofte van die gees, deur die geloof kan ontvang, jy het dit gekry. Dis waar jy jou seun vandaan kry. En hoe mooi is dit nie? Hoor hierso. Jesus het sy hemelse klere uitgetrek, jou klere aangetrek, sodat jy sy klere kan aantrek en by die Vader kan wees gekleed. Net soos Jakob en Esau se klere, net soos Jakob Esau se klere aangetrek het om die seun te kry, het Jesus jou klere aangetrek sodat hy vir jou die seun kan gee. Op 'n tyd sê Rebekka vir Jakob in hierdie gedeelte, dan is Jakob bang om te gaan doen, om sy pa te gaan mislei, want hy sê hy is bang, hy gaan die vloek kry. Dan sê Rebekka, moenie omgee nie. As dit gebeur, die vervloeking is op my. En hierso, hierdie gedeelte, en dit wat in Galasiërs 3 staan, dit wat Jesus vir my en vir jou gedoen het, sê dat Jesus is die ware en betere Rebekka. Wat hy sê, as iets gebeur, sal die vervloeking op my kom nie, maar wanneer die vervloeking kom, en dit het gekom, gaan dit gebeur, gaan ek dit op my vat, en dit het. Hy sy plek opgegee, hoor hierdie mooi beeld, as eersgeborene, sodat jy saam met hom, hoor mooi, 'n eersgeborene genoem kan word, wat deel aan die Vader se seën, en wat die Gees in jou hart fluister, jy is 'n kind van God. Julle seuns en dogters van my, hy sê dit vir ons, hierso is dit, hierdie Gees getuig saam met ons Gees, dat ons kinders van God is. En omdat ons kinders van God is, erf ons. Ons is erfgename van God, erfgename saam met Christus. Aangesien ons deel het aan sy lyding, sal ons ook deel hê aan sy heerlikheid. Kan jy sien hoe God se seun in Jesus deel geword het van jou? Op 'n ander plek sê die Hebreërskrywer, praat hy oor die hemel en die vergadering van die gelowiges, en dan sê hy hierdie gedeeltetjie, die vergadering van die eersgeborenes wie se name in die hemel opgeteken is. Hy praat van die kerk hierso. Nou vraag ek vir jou, in watter familie is daar meer as een eersgeborene? Dis mos menslik onmoontlik om 10 kinders te hê en te sê, almal is eersgeborenes. Dis nie hoe dit werk in my en jou en hoe families werk nie. Maar weet jy wat? In God se familie werk dit so. Want as jy staan en aanvaar en die Gees jou deel maak om in Jesus se werke en dade net te kan rus, dan maak dit of jy voel soos God se enigste kind. Want die Vader aanvaar jou as een van sy seuns en hy voel oor jou soos wat hy voel oor Jesus Christus. Presies so. In soveel woorde sê hy dit. As hy bid vir die mense, vir die gelowiges daar in Johannes 17 vir sy disippels, sê hy, ek en hulle en een my, sodat hulle volkome een kan wees, sodat die wêreld kan weet dat U my gestuur het en hulle lief het, net soos U my lief het. Net soos U my lief het. Jy sien, dit wat Jakob so graag wou hoor, maar nooit gehoor het nie. Jy is my seun, en ek is lief vir jou, en ek gee vir jou alles. Hy het dit nooit gehoor nie. Dis wat jy moet hoor, die Vader, oor jou sê vanaand, as sy kind. Dit wat God vir Jesus gesê het by sy doop, jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. Op grond van Christus se werk moet jy hoor, jy is my geliefde kind, oor wie ek my verheug. En dit gee waarde. Dit gee identiteit. Dit gee rekening, rigting, dit gee onderskeiding, dit gee betekenis, dit gee diepgang, identiteit, erfenis, bestemming. Want jy is voorwaar geseën, en ek sluit af hiermee, want net soos, hoor baie mooi, die seën was dat Jesus sal kom
en almal in hom geseën sal wees en dat hulle sal uitsien na die beloofde land. Net so het Jesus vir my en vir jou gekom en kan jy uitsien na die beloofde land wat kom. En hierdie week sit ek by Reinder en ons praat iets soortgelyks hiervoor en hy noem 'n beeld wat 'n prof vir hom genoem het en sien dis nou hoe dit oor die geslagte oorgedra word. Hierdie beeld net van dat jy verstaan en die kinders gou iets verstaan van hoe die Ou Testament se seën werk en hoe die Nuwe Testament se seën werk. En die beeld wat gebruik word is om te sê ek mag nie loftes gebruik hier nie, kom ons gebruik Nieuweland. Nee. As jy nou rugby wil gaan kyk, jy wil in Nieuweland inkom en daar's nou goeie rugby aan die gang. Dan kom jy in Ou Testamentiese mense kom nou by die hek aan. En hulle wil nou kaartjies koop. En dan sê hulle jy moet nou laat deurgaan want die een wat vir my betaal kom nog. Alright, so laat my deurgaan. Die een wat gaan betaal kom nog. Hy gaan betaal. Nee, dis hy seën, nee. Dis daai belofte wat vorentoe kyk. En sê maar Jesus is op pad. En saam met dit het hierdie Ou Testamentiese volk die belofte gehad van die beloofde land, nee. So sien julle die Messias wat gaan kom, die beloofde land, Jerusalem, wat hulle gaan kry, wat God vir hulle beloof het en dat hulle en dat deur hulle die nasies geseën sal word. Goed, dis 'n stukkie teologie wat ons mooi verduidelik hierso. Nuwe Testamentiese gelowiges na Christus kom by dieselfde hek aan en sê, hoor jy moet deurgaan want daai ou het vir my betaal. Hy sla deur, maar hy het vir my betaal, nee. En op grond daarvan moet jy my inlaat. Moet jy my laat deurgaan. En ons kyk terug na wat hy gedoen het, want hy het klaar betaal, maar ons het dieselfde belofte en hierdie seën van God, en as ons in Christus geseend is, kyk ons vorentoe en sê, maar daar's 'n beloofde land vir my en vir jou wat voorlê. En omdat jy vol seën is, hier's die ding, kan jy nou vir ander vol seën wees. Nee, as ons leeg is, kan ons nie vir ander tot seën wees nie. Maar as jy jou waarde vind, nee, en weer eens, kyk nie, die gemeente, hoeveel keer kom die Gees in hierdie gemeente in en sê, waarin vind jy identiteit? Nee, wat is jou waarde? Wat bepaal jou rigting in die lewe? Ons het dit gehad met die nagemaakte gode reeks, omtrent elke keer met die geloofshelde reeks kom het uit, en vanavond kom het weer uit. Jy het nie nodig om voor te gee, iets wat jy nie is nie. Wat jy weet ons wie jy is. Jy is klaar aanvaar, jy is geseën, en jy gaan erf. Amen. Nou, net nadenke hieroor, die teks is te ryk, nee, is te veel toepassings om ons kan seker 4 preke maak hieroor, maar net om jou gedagtes oor hierdie teks in die gang te sit en ook vir jou te sê, maar wat is die tipe vraag kan ek vra vir hierdie teks? Net die volgende. Gelowiges. Ek gaan met verskillende groepe mense praat vanaand. Hou op voorgee wat jy nie is nie. Hou op vals leef as jy doen. Jy's 'n kind van God en hy is jou vader en is genoeg. Jy's aanvaar. Hou op voorgee. Nommer 2. Gaan vir ouers. Ouers, kyk na wat jy vir jou kinders sê. Ons het vanaand aangeraak. Woorde wat uit is, bou op of breek af. En wat doen jy? Ek dink dalk nie net op kinders nie, maar ook in vriendekringe. Of by jou werk. Want hierdie saakie, die feit dat woorde in die wind is, is dit laag gesê. Dink voor jy praat. Nommer 2. Ouers, weer eens, pas op vir voortrek. Sê dit 'n klein toepassetjie wat jy uitkom. Want as ons voortrek, sien ons die gevolge daarvan. Isaak se hele gesin, nê, wys dit vir ons so mooi. En dan die tweede laaste ding is, gelowiges, moenie dink jy is nie goed genoeg dat God jou kan gebruik om vir 'n ander tot seën te kan wees nie. Want God werk, nê, op mooi maniere deur families. En ek dink hierdie verhaal is 'n bewys daarvan dat God werk deur die krake en skeure van stikkende families. En sy wil bly geskied. Al neem ons baie keer reg in eie hande. En ook deur jou. So maak nie saak wat jou agtergrond is nie. Maak nie saak waar jy vandaan kom nie. Maak nie saak hoe vol skeure en krake jy is nie. God kan jou gebruik en wil jou gebruik. As jy identiteit in hom vind, as hy sien jou volmaak, kan jy verander tot seën wees. En die laaste enetjie is: waar kan jy hierdie week iemand seën omdat jy geseend is? Met 'n bedoel nie om jou
julle plaas en besigheid vir iemand te gee nie. As jy wil kan jy dit doen ook. Maar waar gaan jy vir iemand 'n seën wees omdat jy vol is van God se seën? Kom ons dink net so rukkie oor, en dan gaan ek vir ons 'n gebed doen en dan gaan ons weer kollekties opneem en saam sing. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader. Ons roep U aan as ons Vader en Here, ons het vanaand net weer gehoor wat ons moes gebeur het dat ons U Vader kan noem en dat U nie ja, U is ons God ook, maar persoonlik is U ons Vader omdat ons geliefd word net soos wat U eie seun het. Here, en as ons besef hoe lief U eie seun het, dan besef ons wat U gedoen het om hom sy hemelse klere te laat uittrek sodat hy ons klere, ons sonde kan aantrek, sodat ons weer sy klere kan aantrek. En Vader, ons wil U prys vanaand net daarvoor. Mag daai wete insink in ons elkeen. Mag dit wees waar ons seën vandaan kry, ons aanvaarding vandaan kry, waar ons hoop, identiteit, rigting vandaan kry. En wil U ons elkeen daai rigting gee? En daai versekering, Vader, dat ons kan terugkyk en sê, maar ek rus in wat Jesus gedoen het. Here, ons gaan elke dag deur soveel beproewings. Ons hoor elke dag in ons, of ons lees sonna aan die boodskap, of ons hoor by ons familie en vriende, hoeveel mense deur beproewings gaan. En baie keer gaan ons self ook, Vader, deur soveel beproewings. En jy ken ons beproewings, jy ken ons harte, jy ken ons worstelinge en ons stoeie, en ons agtergronde. En ons wil bid vanavond, Here, dat U ons sal herinner daaraan, dat hierdie lewe kort is en verby gaan. Maar dat ons vashou aan 'n vaste land, 'n vaderland, 'n beloofde land, wat vir ons voorlê en daarin vir ons rustig raak vanaand. Met daai wete, Vader, wil ons hier uitgaan en wil ons net vir ander 'n seën gaan wees, omdat U ons so geseën het. Wys vir ons deur die Gees, waar en met wie ons dit hierdie week en in hierdie jaar verder kan en moet doen. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen.